Roffie, hoekom huil jy? Ek is lekker ou. Ek is nou spyt die pakkie is klaar en Ja, ek glo jou. Ja. Lyk dit of dit kan brand. Man, hierdie lyk vir my net soos gewone sojasous. Is dit? Dit kan nie so erg wees nie. Ek dink is Dit kan regtig nie so erg wees nie. Sojasous. Yep. Gewone sojasous. Welkom vandag hier by ons. Ons het 'n episodetjie wat ons wil skiet. Ons vertry vandag die Samyang Spicy 2X. My naam is Andries, hierdie is Rolf en kom ons klim. Ons gaan vandag bietjie brand. Vandag bietjie brand. Ons dink nog aan 'n naam vir die wat ook al die reeks is. 10 teen 1 gaan dit so iets soos wees, kom brand my of whatever. So enige van julle wat dalk 'n sousie het wat julle dalk vir ons wil stuur, laat weet julle vir ons. Kom straf ons. Kom straf ons bietjie. So kyk hoe ver kan ons die ding druk. Ek het nog nie geëet vandag nie, so dis seker 'n goeie ding. Ek het daarom pap en melk, so hopelik chill die melk my die brand bietjie af binne in my maag. Die eerste ou wat coach eet om die bietjie brand weg te vat. Maar sal 'n teelepel van Muchachos se dynamite sous moet eet. So, ek weet nie wie gaan eers swaar kry nie, maar dit kan tog nie so erg wees nie. Nee, dit kan nie so erg wees nie. Maar vir as die ou te veel brand daar so is 'n melkie vir 'n relief. Miskien nie nog nie. Ja, wag, heel mooi. Ek kan nie. Maar so moeilik. Dis groot noedels. Hierdie is nie jou average gewone 2-minute noedels nie. Daar sê. Gaan ons hom begin met 'n dynamite op so 'n ouetjie of gaan ons hom net 'n noedels klaar vat? Kom ons probeer eers die noedels, laat jy kan Kom ons eers die noedels. Hierdie is nou letterlik soos 'n eerste keer experience vir my. Jy het altyd gepraat van hierdie noedeltjie, maar nou sal jy ook weet waaroor dit gaan. Nou weet ek ook waaroor die hype gaan. Kom ons try. Kom ons maak 'n decent hoeveelheid. Is hier so. Ons gaan nou nog met neus blaas, né? Ek het wipes. Is hy warm of is hy warm? OK. Hy vat jou sommer, hy's baie peper. Hy proe uit 'n lekker smaak. Het afgegaan sommer sonder te kou. Het hy gegly? Het gegly. Soos 'n slakker. Ooh. Kyk, dit brand nie so baie soos daai the bomb nie. Die verskil is die bom eet jy en die een moet jy aanhou eet terwyl hy brand. Hierdie een is baie flavorful, né? Nee? Hy is baie flavorful en die noedels, né? Nee, as jy nou gedink dit is gewone 2-minute noedels, dit is nie. Nee. Hy's regtig, hy's sa. Ooh. Nou voel ek het nie geëet vanoggend nie. Hy voel hoe val hy in die maag. Hy brand, né? Nee, hier by die pyp af. Ek voel waar is my maag. Ah. Die noedeltjie is regtig. Noedeltjie is regtig lekker. Ek is nou al geneig om 'n slukkie van die bier te vat. Hy kyk jou. Hy roep jou. Ek is geneig om 'n slukkie van die bier te wil vat, maar ek wil hierdie noedeltjie eers heel in dat hy klaar in is. Ja. So miskien volgende keer kan ons die 3X draai. Hulle sê die ouetjie is so 10.000 Scovilles en dan die 3X is 13.000. En daai the bomb brandsous was 135.000 Scovilles. En hierdie een is? 10.000. Ek weet nie, daai het vir my gebrand, maar hy het lekker gebrand, maar ek weet nie. Maar die een brand toch. Ek dink ek het al die sous onder in my pan, my bak gekry. Nee, al nee. Hoe lyk dit of ek sweet? Ek sweet. Jou oë begin lyk of hulle rooi. Die sous loop by my oë uit. Ek voel of hom klaar once in en klaar kry. Imagine jy moet nou 'n pak op jou eie eet. Oh nee. Net as jy die neus wil afvee. Wat snaaks is net dit as jy hom eet, dit voel of hy warmer raak. Soos wat jy hom eet. Soos dit koel nie af nie, dit raak warmer. Hy sit in die lippe ou. Vat ek 'n slukkie bier. Maar so myne is in. Ja, nee. Mond af hier. Dis so kyk die sous op. Nam nam. Nom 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 nom. Ek is soet gewees. Ek dink die helfte sit in my baard. Wat helpie. Hy haal net die erg souse ou. Die bier helpie. Die bier helpie. Is klaar. Okay, ek stand corrected. Hy is nie sojasous nie. Dink jy hy behoort bietjie die bomsous? Nee, hy doen nie. Hy het meer flavour, maar hy voel vir my onpa. Ek kan nie glo hierdie is 10,000. Ek ook nie, dit is hoekom ek sê dit maak nie vir my sin nie. Ek dink daai rating wat hulle gee is nie reg nie. Ja. Ek dink hulle het 'n 0 gemis. Is 13. En die of die is ook 'n 130. Want die brand is maar dieselfde soos daai brand. Hy brand hier, hy brand hier, later dan brand hy hier. Strane. Hy brand lekker. Okay, hy begin nou afkom. Hy het nou sy piek bereik. Proefie, hoekom huil jy? Ek is lekker ou. Ek is nou spyt die pakkie is klaar en ja, ek glo jou. Ja. Hoekom huil jy? Binnekant van die lip, weet jy, ek is emosioneel en is lekker nee. Nee, dit brand te veel. Dit proe lekker, maar dit brand, maar dit proe at least lekker. Hoekom brand dit agter? Daar by die klein tongetjie maak so. Ja, kyk, vir vanaand behoort hy dan nou die derde keer te brand. Ek is vas oortuig daarvan. Lekker. Terwyl ons brand, kom ons knak enetjie van die. Okay, wys nou eers vir ons. Ja. So wat is hier? Hierdie is die Muchachos Chicken Fiesta Dynamite Sauce, the perfect touch. Ek het gefokus. Ja. Waar het jy hierdie enetjie gekry? Nee, hom koop jy sommer by Pick n Pay en almal het. Waar het jy gekoop? Het jy vir ons by Muchachos gekoop, né? So hom koop jy by Muchachos. Hulle sê is warm. Ek het hom nog nie geproe nie. Ek weet ook nie hoeveel skouwels hy is nie. Ja, hulle sê nie. Hulle sê nie. So, ons sal proe. Maak of ons daar oop en dan dus om probeer terwyl daar ander enetjie lekker is, dat ons net weer brand. Dis mos waarvoor ons hier is. En hierdie was actually getrigger deur 'n video wat ons gemaak het vir die werk. 'n Kollega van ons daar het 'n sousie gehad. Wat is dit? The Bomb. The Bomb, ja. Van daai Hot Ones. Ja, toe het ons feast op YouTube. Toe het ons so 'n bietjie gechallenged daar. En ek is nou nie eintlik een wat soos ekstreem warm goed het nie, maar aangesien daai video nou eintlik so half goed gedoen het, toe dink ons nou, okay, kom ons kyk hoe ver gaan dit. Kom ons kyk wat ons locally kan kry. So kry. So ons gaan nou nie net weer, ons gaan dit oordoen hè. Nee, jy moet. Hoe experience? Ek sal vir my gooi en dan kan jy vir jou gooi. Of net vir my die lekker een kry soos daai, soos hierdie boneless wings. Ek dink daai is bietjie genoeg. As hy soekie nog sterkte. Muchachos, Dynamite. Hy ruik asyn. Amper lekker kom. Sit, maak so. Nee. Nee, ek kan nie doen nie. Hallo, cheers. Geniet hom, sterkte. Hy is lekker. Hy is baie lekker. Hy is baie lekker. Hy het 'n flavour, hy is nie so asyn soos 'n Tabasco byvoorbeeld nie. Maar hy is 'n lekker consistency. Ja. Hy is nie soos die noedels nie, definitief. Nee, glad nie. Soos hy is nie. So wat nog, muchachos? Ja, maar hierdie keer ons maak die moeite werd. Gooi hom. So. Kloek, kloek. Jy kan maar gooi. Hoe Jy kan maar daar vir ons dipsousie ook gooi, want saturate die ouetjie in die sous. Jy weet jy wil die volle sous experience. Ja. Wat se stukke is hier nou? Dis chili. Dis chilies en chili pitte. Maar die is baie lekker. Ek proe soos daai chipsousie wat hulle altyd op hulle chippie gooi. Dit is ook so 'n tomatiesous ding. Dis hy selle, jy kan proe dis 'n Muchachos produk. Dit is flippend lekker. Is nie so erg soos wat die mense sê dit is nie. Nee, maar daai noedels is erg. Definitief. Ons het so gepraat van die noedels, kom ons uit. Ons is nog so 'n bietjie sousie oor hier binne. Lekker man. Glad nie sleg nie. Daai was 'n fout. Sê die noedels is baie warmer, né? Hoor jy, dis regtig, dis baie lekker. Baie. Uit die bom. Die bom was lekker, maar hierdie brandsous is nou klaar. Daai noedels is nou al besig om af te gaan. Hierdie een is 'n lekker flavour. Ek weet nie, ek verkies my brandsous so 'n bietjie met ek weet nie, met 'n knoffeltjie. En 'n bietjie daai asyn wat hy Ja, 'n bietjie suur, daai soetsuur. 'n Soetsuur ding is, ek is meer een van daai ouens wat hou daarvan om 'n soetsuur ding op my kos te hê. Veral as dit kom by 'n brandeffek. Ek proe hy brand nou meer. Soos hy kom nou in. Jy bedoel, jy moes nie daai ding daar gedip het nie. Try gou, is lekker. Try gou, Hy dip jou brand nou. Ek weet nie of dit die bier is of wat. Die bier maak dit erger. Soos regtig. Jessie. Ek koel hom af en dan Nou brand hy. Maar soos onder die tong. Roep ek dink jy kry swaarder as ek. Nou brand hy. Hy brand nou meer. Right, wat dink jy, wat's volgende? Stuur maar daar iets laat ons hom proe. En kom met wat dink julle van hierdie tipe video's? Dis 'n trane loop, dis nie omdat ons emosioneel is nie. Daai noedels brand regtig. Gee gou daar vir my 'n tissue. Nou kom loop jou neusie in. Hy loop. Dink ek. Ons het ons klaar raak van die brand so. Oh, Die brand nou. go wipe werkie. Okay, die ding proe lekker vir die eerste 2 minute, dan brand hy. Soos regtig. Lippe. Ja. Nee, tjom. Wat kry jy so swaar? Hy brand nou al. Ek sê jou. Ek dink dis die bier wat hom kwaad maak. Nou, Soos in die brand wat ek nou proe is erger as wat die noedels was. Moet ook die bier in jou mond hou, dit help nie. Dit help nie. Hierdie is vir my baie dieselfde soos daai De Bom. Definitief. Die De Bom is net, hy is ouderless en hy is tasteless. Ja, dis nie 'n lekker sousie. Die is 'n lekker sous wat jou net so erg brand. Veral as jy noedels klaar geëet het. En ek is met 2 goed agter mekaar vat hè. Een ding op 'n slag. 3. 3 goed agter mekaar. En my neus loop weg. Ek sal kry vir jou. Nee, hierso. Op 'n koue dag soos vandag. Sinus is nou oop. Gaan nou uitstuur ryk en niks proe nie. Ek weet nie wat is die official terme vir die goeters. Daar's mos 'n sekere ding wat jy moet doen. Is 'n bier deel van jou relief? Nee, dis crème, soda, melk, roomys, yoghurt. Daai melk lyk nou soos 'n baie goeie opsie, maar ek wil nie 'n teelepel van die inkry na die tyd nie. En is regtig my lippe. Hy brand. Hy los jou nie uit die chom. Wat doen nie? Daai wat jy gedink het in die begin, gewoonlik is 'n ding soos uit 'n ingaan. Jep. Hy brand en dan die off. Yep. Hierdie ene is, hy gaan op en op en op en op en op en hy hou nie op nie. Ek voel hom hier. Kyk, hier is nou daai stadium. Ons het mos nou die reël tussen ons gemaak. Enige tyd tussen die brand en jy vat, as jy 'n slukkie melk vat, Teelepel van daai. Teelepel van daai. Ja. Ek Ek sit sien nou dit met daai werk nie. Brand jy nou? En brand jy klaar? Of vat jy die relief en dan brand jy weer? Jy lyk vir my jy sal so nog brand. Hoor. Nee. Maar die sorry muchachos, julle sou brand. Ja, ek het 'n ander een. Ek het self 'n ding gemix die naweek. Ja. My Bushveld braai het opgeraak toe mix ek hier 'n klomp goed in. Is dit wat ons volgende gaan vat? Ek kan nie ruik nie. hoor. Daar's rooi baard in, daar's 'n bietjie Okay. tomatiesous en 'n bietjie asyn, Dit ruik lekker. al die tabascos wat daarin is. Ek soek net Iets. 'n bietjie flavour net op die. It's way too much. Sterkte. Maar dit is kry wat die Ja. Iets wat ek gesien het is daai kwaadbaard. Dit lyk ook lekker. Ek soek net hy peperbrand smaak uit dat ek net iets anders proe. Jep. Hier is nogal alright. Is dit? Kom maar proe. Dit brand regtig minder. En brand lekker. Hoor maar hy laat op die eie van die brand bietjie weg. Is dit? My brand is nou weg. O, dis dit seker maar daai placebo effek. Ja. Ons nog 'n biertjie drink. Ons kan. Of gryp jy vir daai melkie? Ek wil eers sien die proe. Ek wil sien hoe jy gryp hoe jy gryp vir daai melk. Nee, daai is vir wanneer die mense vir ons souse stuur wat regtig brand, dan kan ons dalk die melk vat, want hier is al brand, maar dis nog nie die melk werd nie. Is jy nou so lyk, né? Nee? Ja, Soos in en daar's goed wat baie erger brand. dan moet hulle dit stuur, laat ons proe. Is soos in dit brand, maar ek like dit. Jy sien die ideaal is om die bord skoon te vee met die sous wat daar gebrand het. Fokus. Daar's nou al wat 'n ding is. Jy gaan hom nooit weer, ek gaan hom nooit weer dieselfde. Dis 'n once-off. Maar daai is 'n baie lekker sous. Ek dink as jy daai meng saam met tamatie, soos 'n tomatiesousie en hom op pizza sit, Ek dink saam met 'n pizza gaan gaan hierdie dit sous baie soos- lekker wees. Want ek hierdie Bushveld braai soos hy mos van die Nando's afkom. Ek eet hom op alles. Ja. My hoender, my pizza veral. Dis Okay. met pizza is hy vir my die lekkerste. Lekker. Veral as jy hom gooi op die Debonair triple-decker. Ja. Hy wat hy so makkie. En dan partykeer as ek hom nou net gooi ek sommige vir my slices met daai met hierdie ouetjie en dan die ander is hy barbecue tabasco. Okay, nice. Hy is vir my lekker. Barbecue is dit daai smoky ene. Hy smoky barbecue. Ja. Chipotle of ietsie. So, daar het ons dit. Ons sê het hom dankie vandag julle. getry. Was lekker. Sien julle op die volgende een. Dankie baie. Ek vat ek 'n sluk van die. Van 'n leë bier.